Luister, as daar nou een ding is wat ek en jy nodig het, is dit 'n miljoen rand idee. Kyk, maar ons kan nie met ons eie idees opkom nie, ons moet steel met die oog. En dit is hoekom ek nou vandag die miljoen rand idee kyk hier op die TV, op VIA. En jy kyk saam. En julle sal nie glo wie dit aanbied nie, niemand anders nie as Pieter Koen. Hierdie is nou die mentorskap ronde en Pieter lyk snazzy, hoor, lyk omtrent asof hy by die Sun City Super Bowl gaan sing. Skud, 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 skud jou biscuit, lekker Pieter. Skud hom, Pieter. Maar ons is nou nie hier vir Pieter nie, julle. Ons is hier vir 'n vrou met die naam Nikki. Sy het tyd vir baie dinge, want sy wil die hele land se vuil wasgoed uitsorteer. En ons weet daar's baie vuil wasgoed, veral op TikTok. O, en hier kom Tuis met sy slap Mercedes. Julle weet wat hulle sê van 'n man met so 'n haarstyl. 'n Onrealistiese oggendroetine. Hy's 5:00 in die oggend al op. As hy sy oë oopmaak, dan begin die dollars inrol. Julle, Tuis het nie tyd om te mors nie. Hy sleep vir Nikki daar by die boardroom in en daar's 'n klomp mense. Sy moet nou op haar voete dink. Daar staan 'n vrou voor 'n wit bord met 'n koutjie. Jy weet hulle mean business. Hierdie tipe applikasies bou jy nie in 6 maande nie. Dit vat langer as dit. Jena, arme Nikki is nog besig om haar idee te probeer verkoop van hoe om almal se wasgoed te was. Jou wasgoed moet gewas word, gestryk word, droog skoon gemaak word. Toe spring Tuis in met sy eie pitch. Ons gaan net met sheets en linen werk. Nee, Nikki, linne, net linne. Dis mos nou fancy. Nikki, ek dink dis die einde van Savvy Sheets. Daarvoor gaan ons ongelukkig moet groet vandag. Oh shit, dit was nou savvy. En daar stuur hy vir Nikki huis toe. Soos Donald Trump vir daai mense wat hy vir hulle gesê het, "You're fired." Maar net sy het nie 'n werk gehad nie. And that's that. En daar gee Pieter nou vir Nikki die hartverskeurende nuus. Nou maar goed, baie dankie. Maar Pieter lyk vir my glad nie hartseer nie, want hy smile asof hy nou net die lotto nommers gekry het. Gee vir my ook die lotto nommers, Pieter. En hier kom Rian Hotboy Grobler, looking for a man in finance. Trust fund, 6'5", blue eyes, maar nie 9 to 5 nie, want jy moet by die huis wees, want jy's te mooi. Ek is getroud. Ek kan nie so dink nie. En julle weet, Rian moet nou eintlik vir Nina help, maar hy doen nie. Hy gooi haar daar in die wolwe. Die kwaaiste prokureur van Pretoria, daai ou het my een kyk gegee. Ek skuldig. Dit was ek. Dit was ek. Waar pas julle presies in? Daai prokureur het vir Nina so gekyk. Ons moes vir Nikki teruggebel het om te sê kom help met die sweetkolle onder die arms, want Nina was verskriklik op haar senuwees. Na al hierdie is Nina nog steeds in die kompetisie. Maar okay, ek kan nie nou meer met julle praat nie. Ek gaan nog gaan friend request op Facebook sodat ons 'n verhouding kan opbou, sodat ek kan geld leen wanneer sy net dalk miskien daai miljoen rand wen. Werk met 'n plan.